Ek is Katrina Wilskut. Ek gaan nou my storie vertel van die plaas. Op die plaas het ek groot geraak. My ouers was baie arm. Dit onthou ek. En baie Sondae het ons mieliemeelpap geëet, boontjiesop, ertjiesop. Party daar was daar net 'n stukkie brood in die huisie. En my ma het altyd gesorg dat ons kos aan die huis het. En die lig wat ons in die huis gehad het, dit was my ma het 'n lampolie gekoop. En die maagdmeid potjies en hy peanut potjies. Daarvan het my ma 'n lamp gemaak en dan ons lappe gemaak. Dan maak ons gate in die deksels. En dan sorgens as ons kinders skool toe gaan, as ons neus is pik swart van hy rok. So het ons nou sorgens skool toe gaan. En baie oggend het ons skool toe gegaan met brood sonder vet, boter of konfyt. Wat was daar op? Daai klippe harde skapvet, die vagvet. En my ma het vir ons gesê, daarmee moet ons groot raak. En ons het groot geraak daarmee. En Sondags ons uit die kerk uitgekom het. En daar was iets om te eet. Dan het my ma sommer, ons het hoenders gehad op die plaas. Dan my ma 'n hoendertjie geslag. Dan het ons dit geëet. En ek was 'n baie gewillige kind om te help op die plaas. Ek het vir my pa gehelp in die tuin. My pa het boontjies geplant, aardappels geplant, alles geplant. En ek was die een wat altyd vir my pa gehelp het. En as my ma gesê het, ek moet nou kom brood knie, ek moet kom brood bak, dan was ek baie stout, dan het ek weggehardloop, dat ek in die tuin loop werk. En in die skool was ek ook nog nie 'n baie slim kindie, want ek het ook altyd geluister wat die onderwyser sê. En as die onderwyser klaar gesê het, geskryf daar op die bord, en ek kyk weer, dan is dit afgevee. Ek was maar baie, nie eintlik slim in somme nie, maar in my ander skoolwerk. En my pa was eintlik die skapwagter. My pa het velle aan mekaar gewerk en skoenriempies daarvan gemaak. En dit het my pa vir ons kinders ook, vir ons kinders ook, as ons skoene het, dit daarmee gemaak. En my pa was so 'n mens, as hy nou gesê het, ons moet dit doen, dan moet ons dit doen. En ons kinders het baie gewerk op die plaas. Skoolvakansie, dan moet ons gaan werk op die plaas. Ek en my susters, ons met die kombuis gaan werk. Ons my ma vir my pa in die tuin gaan help. En ek was nou eintlik my ma se regterhand in die huis. En as my ma nou vir my gesê het, ek kan nou nie die Sondag nou kerk toe gaan nie, dan moet ek nou bly, dan moet ek nou vir haar help. En toen my een sustertjie nog gebore is, daai tyd mag ons kinders nie die skool uit bly nie, dat ek aan my sustertjie gekyk. En eendag toe die juffrou vir 'n brief geskryf, toe sê sy ek moet die brief van my ma gee. Ek mag nie die skool uit bly nie. Toe kom ek en gee die brief vir ma. En toe my ma, en daarvan het ek toe gereeld skool toe geloop. En ek was baie skaam kind op die skool. Want die kinders het ons gespot met my maat vir ons, my kinders, daai tyds vir seweel rokke gemaak. En daai rokkies het ek en my susters in die skool gedra, en die kinders het ons baie gespot met daai verweel rokkies. En penties wat my ma vir ons gemaak het, dit was die meelsakkies. As ons genetbal speel, het die kinders vir ons gespot met daai penties wat ons aan het. En ek het maar ook maar niks gesê nie. En soos ek nou maar skool gegaan het, was ek nou bly, ek was aan die skool. En my ma het eendag vir my gesê,
jy wat jy wil leer in die skool, jy sal maar eendag ook moet gaan werk. En ek het toen nog skool gegaan en toe ek my ma nou besluit, my ma haal my uit, toe my ma my uitgehaal en die brood betyda, as daar nie meel of iets in huis het nie, dan moet ons daai kliphare brood eet. As my ma vandaag brood gekneed, daai brood moet ons opeet, alles hy ook kliphard. Ons moet hom in die water sit, of my ma gooi haar suiker op. So zwaar het ek groot geraak. My oma het daai tyd by ons gebly. En my ma het nog vir my oma gesorg. En toe, my oma moes nou eendag vir ons kinders elkeen 'n tikkie gegee. Die Vrydag toe my pa die werk uitkom, toe sê my oma vir my pa, maar my oma wil die tikkie weer terug en toe moet my ma dit nou weer teruggee. En toe sê dit, toe nou daar baie skape doodgaan, daar baie ons nou baie vleis, daar het die beeste en die skape wat we daar dood gegaan het. En ek was maar al die een wat daar, ek was aan baie lief om al die te speel tussen die seunskinders. Ja, my ma, my pa, my so geslaan, maar ek het toe later geluister. En wat ek ook nog graag gedoen het, sondags ons in die diens gekom het, in die kerk. Ja, dat ek so sit rondkyk. En wat ek daarom kon onthou het by die diens vir die kerk, dat het ek definitief onthou. Ek hou dit nou nog vandag. Die tekstvers, as die tekstvers uitgegaan het, dat ek hom goed onthou.